Nou ja, ek het agtergekom, ek sal nie hierdie lesing sommer net kan afsny sonder om dit volledig te doen nie. Nou daar is baie mense wat hier sit wat al hierdie goed dan nou deurgegaan het. Mag wees verseker, ek het dit goed geskryf en ek weer na dit kyk dat ek dit vergeet. Dit is nou al so lang terug. Dit is goed dat ons hierdie wapens kan gebruik of anders te gestel dat ons ons boek van herinnering wat een swaard is. Maar een swaard kan nie werk as hy nie geslyp is nie. Nou om een swaard van die woord te slyp beteken jy moet weet waar wat staan. En dit is hoekom ek dan ook altyd aanbeveel, moet nie een boek beskou as een heilige ding nie. Vat penne en krap en skryf, soos wat jy daar skryf en soos wat Vader aan jou goed openbaar terwyl jy lees of studie doen, skryf dit in dan. Vat een paar highlighter kleure en gebruik een kleur vir een begrip, een vir ander begrip. En dan, wanneer jy jou skrif oopmaak en jy blaai deur, kom jy by al die begrippe vinnig. Byvoorbeeld die begrip wat ons nou behandel, is een baie goeie begrip om recht deur jou Bybel, terwyl jy hom lees en bestudeer, om daai kleur te gebruik. Namelijk dat die Vader en die Seun een is. En ander wat jy kan gebruik is, in die Nuwe Testament vooral, dat die wet nog geldig is. Baie mense sê die wet is tot nie. Dan het ek een ander kleur groen en ek sommer gebruik vir alles wat te doen het met die saadlijn. Alles wat praat van saad en verbastering en dit in die lijn. So dan wanneer jy met mense praat, dan is het makkelijk as jy jou swaard trek om te weet nou met wat er kant moet jy sny, wat er vers moet jy nou gebruik. Want die groot strijd kom gewoonlik in die Nuwe Testament. Allemaal is redelijk gelukkig in die Ou Testament, dat daar een sekere uitverkorenheid is, maar in die nieuwe ene nie, en nou is dit nou net vir elke bonding op elke, op twee bene, kan nou koningskap kry. Ons hou ons self by koningskap. Wat met die rest van die wereld gebeur, gaan ek nie oordeel nie, ek gaan ook nie predikers waar daar rondhang oordeel nie, ook nie as hy vermoor word nie, omdat hy die heilige dinge, dit wat van die apartheid is, vir honde en varke gegeet nie, maar dis wat met hulle gaan gebeur, en daarom moet ons, binnen ons gelofte opdrag optree, en dis goed wat ons nie moet vergeet nie, en ons gelofte sê, dat ons, dis nou die nieuwe gelofte by Gilgal, dat ons ons leven sal offer, om die wat nog gered kan word in die volk, wie nog suiwer is, te uit die woestijn van hulle siel te vat na die Kanaan van hulle gees. Dis die opdrag wat ons gekry het. En ek gaan net daarby bly. En ek wil vir ander mense net gerus stel. Moenie die wêreld of moenie die hele boerevolk se onwilligheid om te luister op jou neem nie, want die vrag sal so swaar word, jy gaan beswyk, jy gaan aan mekaar stort. Sorg dat jou woord wat jy bring, of jy nou een voorganger is, en of jy een profeet is, en of jy een skryfneg is, en of jy een gewone ou is wat met mense te doen het, sorg dat die woord wat jy bring suiwer en regheid op die man af is. En as dit verwerp word, draai om en stap weg. Dit is wat jy moet doen. Daardie persoon kan opgedra word aan die Vader, en die Vader sal verder met hom werk. Maar as ons heeltyd daai las op ons dra, dan beteken dit, dat ons eintlik na die Vader wil help. En wat een belaglike idee is dit nie. Hoe kan ons Vader help? Ons kan net sy woord uitdra. Dis die opdrag op hierdie aarde. Doen die woord in vlees en in gees. Vat die woord na mense toe wat wil luister, en dan met jou hande kan jy die wederwees bedien, die wees die wat sorg nodig het. En hoor wat ek vir julle sê, hier kom sorg nou dringend vir baie duisende in die volk. Ek sê vir julle topmense nou, nie dat ek hulle belangriker beskou as enige iemand anders nie, maar professionele mense, se farmas, maatskappye stort in een, en allemaal wat vir hulle werk, stort in een, want hulle nie werk nie. En dit is soos iemand eendag gesê, toe een ou in die plakkers, daar was seker een plakkerskamp gewees, kom ons verhou nie van die woord vir ons wit mense nie, en hulle stap nou so op hulle, jy weet mos, hulle kan ons hier kom, en dan kan hulle ons nou soos in een dierentuin rondloop, jy weet, en kyk al die hokke, en hy kyk so af, en die ene ou sit so van, en kyk, hy sê, luister,
Net een paycheck tussen jou wat daar loop en ek wat hier sit. Net een paycheck wat nie betaal het nie, verloor ek my huis, verloor ek my kar, verloor ek alles. En dit kom, daarom moet ons hierdie woord wat ons vandag nou aangaan mee om hierdie eenheid tussen Yahshua en Yahweh te bevestig, dat niemand jou kan omgooi op dit nie. En in die afgelopen dag of 2-3 het baie mense nou vir my bewyse gestuur hoe hierdie groep wat nou letterlik in haat basis optree teen enige iemand wat sê Yahshua moet aanbid word, wat sê Yahshua is Yahweh, hulle sny jou af, hulle hoon jou, hulle lag jou uit, hulle kan nie vir jou verse gee nie, hulle kan nie weer lê wat jy sê nie, maar hulle wis alles wat jy geskryf het op hulle groepe uit. Etlike mense het dit vir my kom sê, dan vra hulle, wat moet ek doen? Ek sê, daar is duidelike skrif, skud die stof van jou voete af. Gaan aan, Yahshua sê dit, hy wat nie hierdie evangelie bring nie, nooi hom nie in jou huis nie. Nou, jou WhatsApp groep is jou huis, jou Facebook bladsy is jou huis, soms jy nou, jy nooi mos uit wie daar moet wees, jy sit mos op die ding wat jy wil opsit. En as iemand kom en jy sit waarheid op en hulle maak dit belaglik en skiet dit af, nooi hom uit jou huis uit. Jy weet hoe. Ons het nie tyd om te staan by stiksienige mense wat nie bereid is om te buig onder die woord nie. Ons het nie tyd nie. Dit is te veel mense wat bereid moet word. So ek het nou die volgende lesing 2 of 3 gaan nou oor dit wat hulle ons mee gooi. Hierdie is die teenstander hier is groot versgooiers. Hulle gooi jou met 20, 30 verse. Maar, nog steeds, verstaan hulle nie die verse. En dit is die probleem. Moenie dat so ou wat jou met verse bombardeer, jou omkry nie. En dan gaan jy nou leer, hoe kom nie. Nou, ons gaan aan, ons het nou eergister gepraat oor die naam, die ek is, onthou julle, dat Vader sê, hy is ek is, het my na julle toe gestuur, Yahshua kom en hy sê, etlike plekke ek is, en hy sê dit ek is, voor Abraham was, so wie maak hy nou, wie is hy? Hy is die een wat Abraham geken het, en het geen begin en geen einde nie, wel in een geestes toestand van Yahshua as gees, nou na sy menswording, en sy oorwinning oor die dood, as Yahshua as geestesmens, verheerlikte liggaam. Nou ja, die wonderlike ding wat eintlik die naam so bevestig, vind toe plaas in die tuin van Getsemane, die aand na die Pascha, hulle Pascha gehou in die boervertrek, en toe stap hulle na die tuin toe. Julle onthou dat die apostels het aan die slaap geraak, Yahshua bid daar. En hy het een paar keer na hulle toe gekom, dan vind hy hulle aan die slaap. Net soos ons, hy vind ons ook dageliks nog aan die slaap. Ons is nou aan die slaap in die sin van geestelike weerbaarheid. Want ons laat die wereldse dinge ons pla. Ons moenie laat allemaal wat rondhardloop met maskertjies en spuitborreltjies jou pla nie. Ek lag gister, ek stop by die tolhek. Hier is een vrou voor my, en hier steek sy die werker daar, die vrou daar by die hek, steek haar hand uit, hier vat sy die spuitbollong, spuit sy nou eers die hand, dan sit sy die geld in die hand, en dan vat sy die, dan gee sy nou weer die geld terug. Nou vraag jou, wat een nutteloose excursie, ons het eindelijk lekker gelag, sy en ons wat in die kar was het gesien het. Maar nou ja, dis hoe die mens is, totaal en al gebreinspoelde, en ek moet nou die Engelse woord gebruik, sheeple. Sheep people. Ons is ook skape, maar ons herder is Yahshua. Hulle herder, is die tegenstander. Als wat hulle hoor oor die radio en oor die TV, dit sal hulle doen. Hoor nou wat ek vir jou sê, as hulle morgen afkondig, julle moet daar na Sassa se kantore toe gaan, of wherever binnenlandse sake, hulle gaan nou vir jou een merk gee wat een chip in jou hand sit, en as al die griepgevaar voorbij, en net so ietsie by, jy gaan nie Sassa kry as jy nie die chip het nie, jy gaan ook nie by die bank meer geld kan trek nie,
Jy gaan ook nie meer op 'n bus of 'n trein of 'n vliegtuig kan vlieg nie. Wat maak ons dan? Wat maak die sheeple dan? Nou ja, dis iets wat ons moet aandink. Nou ja, in die tuin van Getsemane, julle ken die situasie, gebeur die volgende. Die ou vyand kom toe daar aan, julle klomp onder leiding van Judas Iskariot, die verraaier, en die volgende woord laat die vyand agteruit op die grond val. Dit lees ons in die skrif, 'n woord wat al die krag, mag en majesteit van Elohim God in homself gedraai, gespreek deur dieselfde wese wat so vreeslik op Sinaï gedonder het dat die sondige volk Moses gesmeek het om liewer self met Elohim te spreek, want hulle kon die stem uit die berg nie hanteer nie. Dit kan jy gaan lees in Exodus. Nou ja, nou kom ons lees die stukkie in Getsemane, dis in Johannes 18, 4 tot 6. En omdat Yahweh, dis Yahshua, maar net sy Hebreeuse naam, alles geweet het wat oor hom sou kom, het hy uit die tuin gegaan en vir hulle gesê, wie soek julle? Hulle antwoord hom, Yahweh die Nazarener. Yahweh sê vir hulle dit, ek is. In jou Bybel staan daar en Jesus sê vir hulle dat dit ek is. In die Grieks staan daar, ek is. Dieselfde woorde wat uit die braambos vir Moses gegee is. En ook Judas, sy verraaier, het by hulle gestaan. En toe hy dit dan vir hulle sê, ek is, het hulle agteruit gegaan en op die aarde geval. Is dit nie 'n pragtige, onomwonde bewys wie Yahshua is nie? En dit is die skietgoed wat julle moet gebruik wanneer julle met mense in kontak kom wat sy almag en sy heerlikheid en sy grootheid en sy eenheid met Vader afbreek. Dat julle hierdie verse in die boek van herinnering vir hulle gee. Want die ander Bybels het dit nie in nie. Want baie subtiel het hulle al lang terug begin om Yahshua se almag af te takel. Dit is die groot doel van die Romeinse kerk en die protestantse kerk, om die almag van Yahshua te reduceer saam met 'n derde man, as 'n driemanlike God, driemankoppige God, wat nou vir jou moet verlos, 'n Vader, 'n Seun en 'n Man Gees. Nou ja, dank Vader, ons is al by daai standaard verby. Ek gaan aan, ek sê, enige mens met 'n graad 5 wiskunde agter sy naam, graad 5 is standaard 3, ons het nie eens wiskunde gehad nie, ons het somme gehad, nou julle ou manne dit, ons het somme gehad, sal die volgende beginsel kan verstaan, die kinders is nou baie slim en baie laag graad, as ek verstom wat hulle leer. As A gelyk is aan X, en B is gelyk aan X, dan moet A gelyk aan B wees. Is daar iemand wat staan het graad 5 gedop het, wat nie verstaan nie? Dit is makkelijk sê. A gelyk is aan X een waarde, en B is gelyk aan dieselfde waarde, as A en B moet gelyk aan mekaar. Well, dis nie eers 'n wiskunde, dis net gewone plain common sense. Nou, die volgende aanname is dan ook dieselfde. As X gelyk is aan 1, volgens dit wat ek al boor gesit het, dan is A en B ook toch 1. Is dit reg? Is nou makkelijk. As A is gelyk aan 1 en B is gelyk aan 1, dan moet A gelyk aan B gelyk aan 1 wees. En as die 2 daarin sit, dan moet dit nog steeds 2 wees. Maar nou gaan ons oor 1. Want Yahweh se hoofsyfer, die Vader, die manlike, is 1. Wat is die Gees se syfer? Is 'n sirkel, is 'n 0. Maar is nie 'n 0 nie. 0 is nie 'n 0 in die Gees nie. Is nie 0 nie, is nie niks nie. Die 0 is die Gees, dis oneindig. Dit stel eintlik 'n geslote gebied voor wat geen einde het. So, die 1 in die sirkel is Vader en die Gees. Nou kom ons kyk dan na die geval met betrekking tot die naam van Vader, Yahshua of Yahweh, beskryf as ek is. Nou moet ek die vorige lesing, wat julle nou seker allemaal alweer vergeet het, wat ons oor die naam ek is gepraat het, bytrek. As Yahweh gelyk is aan ek is,
En ons het dit in die vorige leiding behandel, in Exodus 3, en ander plek in Jesaja, as Yahweh-Shua, die Seun, ook gelijk is aan ek is, op hierdie bladsy het ons nou een bewys, gisterse, eergisterse lezing, een paar ander, nou julle, ek is, voor Abraham was, en toe hy sê, ek is, toe word hulle kwaad, toe sê hulle, kyk, kyk, hoor daar wat sê, hy sê, hy is Yahweh. En as Vader dan ek is, is, en Yahshua is ek is, dan is Yahweh gelijk aan, Yahshua gelijk aan ek is, en gelijk aan een wese. Jy kan nie twee ek is heen nie, want ek is wat ek is, is eindelijk die volle beskrywing, is ek is, en ek bestaan nog altyd, en ek was altyd, en ek sal altyd wees. So hoe kan twee mense langs mekaar staan, en sê ek is alles? Kan nie bestaan nie, hulle moet net in mekaar bestaan, of kan net in mekaar bestaan. Het ek julle verloor, steek jou hand op as ek het weer moet sê, doen het met die grootste liefde. Maar dat kan net een wees. Daarom ook dat die Seun self getuienis gee oor die naam waarin hy sal kom. Johannes 5 vers 43. Ek het gekom in die naam van my Vader, en ek het gister, eergister mooi verduidelik, ek Yahweh-Shua het gekom in die naam Yahweh van my Vader, en julle neem my Yahweh-Shua nie aan nie, as een ander een in sy eie naam Jesus kom, hom sal julle aanneem. Dit is al hoe die vers kan sin maak, want die hele wereld loop achter Jesus aan, 600 miljoen die laaste telling van die christene, 38.000 denominaties, christendenominaties loop achter Jesus aan, bitter min van hulle loop achter die ware Israel God, haar ware Israel Elohim aan. En as jy by die ware Israel Elohim kom, dan moet jy nog sien hoe min kom nog daar by die punt dat Yahshua is die Vader in vlees, wat as Seun gekom het. Bitter, bitter, bitter min. Nou kom ons gaan verder, die twee profete in die Ou Testament, Elia en Elisa, dis hoe ons hom in die Afrikaanse Bybels gekry het, soos ons hulle ken dan, bevestig ook hierdie verborgenheid vir ons. Hulle name word as volg in Hebreeus geskryf en beteken die volgende. So as jy Elia se naam in die Griek, in die Hebreeuse Testament gaan kyk en Elisa, dan sien jy dis Eliyahu. Nou, dis eintlik Eliyahweh, maar omdat die Masorete tekens vir ons dan die wat uitgaan op die einde is Yahu, maar dis nog steeds die tetragram, die hoofletters wat jy daar sien, is nog steeds die ek is. En Elisa beteken Elishua of my El is Shua. Dis beteken Eliyahu my El is Yahweh. Jy kan het nie anders daar uit kry nie, of Yahu, maar is nog steeds die tetragram. Maak nie saak hoe jy dit uitspreek nie. Nou die interessant van die Hebreeus Masorete is, as jy dan nou Joshua in die Hebreeus sê, dan sê jy Jehoshua, nie Yahushua nie. So daar is een naam Netanyahu. Jy het dit al baie gehoor, nee, daar is maar so president of minister, eerste minister in Israel. Hy is net Netanyahu. Nou, dan kry jy een ander woord, Jehonatan, Jonatan. Baie mense is die naam Jonatan. Dis Jehonatan. So as hy voor is, is hy Jeho, en as hy achter is, is Yahu. Dis hoe die Hebreeus werk. So, dit beteken nog steeds iets van Yahweh. Nou, ons moet nou onthou, gekombineerd, as ons die twee name by mekaar sit, hoekom kan ons dit by mekaar sit? Want Elia het opgevaar en sy mantel aan Elishua gegee. Vader, verdwyn uit die Ou Testament in die sin van, die tabernakel word nie meer die plek van aanbidding nie, Yahshua kom as die lewende tabernakel met die volheid van die Godheid in hom. En hy is die Elishua wat die mantel omvang. So as jy die twee kombineer, dan kan jy net sien, my El is Yahweh Shua, Yahweh verlos. Elia stel die Vader voor en Elishua stel die Seun voor. Nog steeds een naam, nog steeds word die Gees oorhandig aan die ander een.
Die eerste in Eliahu stel Yahweh van die Oude Testament voor, wat die mantel oorgee aan die Yahweshua, verlosser van die Nieuwe Testament. So het die volgende woorde dus een verborgen betekenis, dat die twee eigenlijk een is. En ek waarborg julle gaan weer lachgesigies vir die ding optrek, as jy dit op die net gaan sit, die vijand wat in hierdie mense se harte werk, om alles wat Yahshua, wat enig iets wat jy doen om Yahshua te verhef, breek hulle af. 2 Konings 2 vers 2 staan daar, en Eliahu het vir Elishua gesê, ok, kan ons dan sê, Yahweh Vader het vir Yahweshua seun gesê, bly toch hier, want Yahweh stuur my na Bethel. Bethel is nie sommer net een naam nie, dit is huis van Elohim. Dit is die huis wat hy op die aarde opgerig het in Adam en sy nageslag, dis Bethel. En Yahshua moes kom om die huis van El te bring terug na die hemelse huis toe. En die eerste plek waar ons van Bethel lees, kan julle onthou, is waar Jacob met sy kop op een klip leg en hy een gezicht sien van een leer wat na die hemel toe gaan, met die engele daar. En daar maak Jacob toe een gelofte en hy noem die plek waar hy daar geleed het, toe sê, hierdie is voorware huis van El, en hulle het dit Bethel genoem van daar die dag af. So Bethel, baie belangrik, een woord in Hebreeuws wat vir jou baie openbaring gee oor die Godheid. Maar Elishua het gesê, so waar as Yahweh leef en Isie leef, ek sal u nie verlaat nie, en hulle het na Bethel afgegaan, en so sal die seun ook nooit die vader verlaat nie, nooit, selfs in die tuin van Getsemane, wat ons nou gelees het oor, waar hy gebid het in die boek Lukas sê, bloed het uit sy voorhoof getap, selfs daar het hy ook nie verlaat nie, hy het gevra, as dit moontlik is, kan hierdie beker by my verby gaan, is nie die mens in Yahshua, dit is wat so wonderlik maak, om om lief te hê, want dit was een oomblik van swakheid, wat hy net gesê het, ach, kan hierdie beker, bedoel, mens kan dit verstaan, jy weet, jy gaan nou oor 'n paar uur, gaan jy gekruisig word, dit is een bitter, bitter moeilike dood, wat jy moet sterf, hy het dit als geweet, maar sê hy, nie my wil nie, laat u wil geskied, en net daar het hy die oorwinning gekry en het hy opgestaan, weer eens die volgelinge aan die slaap gekry, soos ons vandag, en het hy gesê, kom, hulle het hulle nog net een laaste teken gegee, wie hulle nou gaan vermoor, toe hy sê, ek is, ah ja, toe val hulle op die grond neer, want het is gespreek met die kracht en die macht van die hemele, die Godheid wat in hom was, om hulle vir die laaste keer te wys, pas op, kyk wat julle nou doen. Nou ja, ons ken die verhaal verder. Verder getuig Petrus die volgende oor hierdie naam, waardeur ons gered word, en dat daar geen ander naam gegee is, behalwe die naam wat aan Moses by die brandende bos gegee is nie. Laat het bekend wees aan julle allemaal, is Handelinge 4 vers 10, en aan die hele volk van Israël, dat deur die naam van Yahweshua die gesalfde, die Nazarener wat julle gefolter het, maar wat Elohim uit die dode opgewek het, dat deur hom hierdie man gesond voor julle staan. Nou as jy toegang het tot die interlineer, in Greens Bybel wat die drie tale het, Hebreeuws, Grieks en Engels, onder mekaar, en dan kan jy mooi sien wat er woord is, wat er ene, dan sal jy sien in die Hebreeuws, ach in die Grieks, want dit is die Griekse Nieuwe Testamentiese vers, staan daar nie Jesus nie, staan nie daar nie, daar staan Yehoshua, Yahushua, Yahweshua, selle ding, tetragram waar daar staan, dat daar geen ander naam is, as die naam van Yahweshua nie. En die verlossing, vers 12, is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemele, wat onder die Aramiete gegee is, waardoor ons gered moet word nie. Weet julle hoe krachtig is daai vers? Is die Vader se naam onder die hemele? Verseker. Maar hier staan, daar is ook geen ander naam. En die naam is nie Yahweh nie, die naam is Yahweshua, Yahshua, ons verlosser.
wat julle meeste mense nog geken het as Jesus. En ek erken nie dat Vader deur die naam Jesus baie genesings oor 2000 jaar bewerk het, oor voor 1700 jaar toe die naam nou krachtig begin vervals het. Maar in die naam van Yahweshua, Yahshua, kan jy baie meer doen. En nou kom die beginsel weer, aanname 1 en 2. As Yahweh is die naam, en Yahweshua is die naam, verlosser, dan is Yahweh gelijk aan Yahweshua is gelijk aan 1. Is toch ons nou so makkelijk. En nou kom Petrus en hy sê, daar is geen ander naam. Die naam is Yahshua in Aramees of Yahweshua in Hebreeuws. En ek sê ook dat die naam Yehoshua en Yahushua nie afgeskiet mag word nie. Want die tetragram is daar en die tetragram is die J-H-W-H. En dis krachtig. Wat maak daar die mense wat Yahshua afskiet met hierdie verse van Petrus? Dan moet jy maar vir Petrus ook afskiet. So, hierdie openbarings is natuurlijk vir baie mense al ou kennis, maar in die tyd waarin ons nou beweeg, gaan hierdie ampere dagelikse geveg raak, soos wat meer en meer mense by ons gaan aansluit. En binnenkort gaan nie net hawelose mense by ons aansluit nie, mense gaan hardloop weg van die verskrikking in die stede. En almal van ons, wat Vader se wil doen, gaan betrokke wees met hierdie veg, met die swaard van die woord. Jy gaan het net moet doen, want hier gaan baie mense kom met baie fancy sienings. Yahshua verduidelik dit in die profeet sy geskrifte Lukas van Hout. Hulle sal kom met hulle opgepofte kleren en hulle edelstene en hulle diergewade, wat alles geestes leerstellings is, wat hulle versamel het in hulle kerke en in hulle gemeentes en waar hulle ook al was. Anders sê hy sal kom met vodde aan. Hulle kom nie die kerk uit nie, maar hulle het ook niks. En dan is dit ons werk om die versorgende moeder sy plig te doen, namelijk om hierdie kinders aan te trek vir die bruiloft. Dis hoe Vader dit wil hê, ons moet dit vir hom doen. Ek sien verskriklik uit na daardie tyd, al is dit vir 'n mens onbekend, wat gaan ons doen, hoe gaan dit gebeur? Want dit is waar vertroue moet inkom. Vertroue is die hoogste vlak van geloof. Want jy kan nie geloof hê as jy nie vertroue het nie. En as jy in jou vertroue val, dan sê dit net vir my, iewers het by jou geloofskade is aangerig. En dis die dinge wat ons moet versterk. Ons moet nooit nie glo dat Vader hierdie groep Gilgalite in Suid-Afrika uitgekies het. Nee, jy het hom gekies, en omdat jy hom gekies het, is jy deel van sy uitverkorenis. Nie uitverkore dat jy nou daar hoe is nie, ja, en jy is juist onder. Want Yahshua sy uitverkorenis is almal kelners, die wat nie weet nie, waiters, laagste in die restaurant, dan niks onder die kelner nie, die eienaar, die chef, alles is bokant hulle. Maar jy en ek is kelners van die woord, kelners van werke van die vlees, fysische kos, fysische huise, fysische kleren. Dit is wat ons moet wees. En dan sal ons dade in liefde, sal hulle harte versag, en hulle sal dan moontlik ook hulle klomp, kan een mens sê, leerstellings, wat so fancy geklink het, en so groot en goed gelyk het. Maar skielik, toe die druk kom, toe hardloop die herders die hardste weg. Toe Yahshua begin slaan, toe hol die hierlinge weg. Waar is hulle nou? We gaan sien hoe die hierlinge gaan hardloop. Baie hierlinge het uitgehardloop na Australië en Nieu-Seeland, want daar is ons nou baie Suid-Afrikaners. En hulle kan alweer een lekker kerkie stig en een lekker inkomste genereer. En dis wat hulle doen. Hier sal net die vaststaan, wat Yahweh so erken,
as Elohim God self. Niemand anders, hulle gaan nie staan nie. Want daar is slechts één naam gegeven. En deur daardie naam is daar slechts één gees losgelaat oor hierdie aarde, namelijk die Trooster Moeder Gees. En dit gaan die versorgende gees wees wat vanuit die bruid sy harte hier die kinders gaan inbring in die saal in die bruilofsaal in. Maar eers moet hulle maagdelik rein kom, en dan moet hulle lampies vol olie kom. Want julle weet self wat het gebeur met die wat sy lampies leeg was. Toe die geroep kom, toe gaan die ander in, en hulle moes eers olie gaan haal, want hulle nie verstaan nie. Olie is basis dit wat jy nodig het, die liefdeskennis, liefdeswysheid, sodat jy kan verstaan. Nou ja, ek sluit af met net die laaste voorbeeld wat jy kan saamvat huis toe. Dink aan die son. Die son kan jy nie eens in kyk nie. Stem julle saam? As jy na die son kyk, gaan jy blind word vir 'n lang tyd. So wat jy moet doen as jy na die son kyk, moet jy deur 'n swyshelmet kyk. Dan kan jy daarin kyk. Nie as 'n donker bril gaan werk nie. Nou wat stel dit voor? Dit stel die ontoeganklike toestand van Vader. Maar wat kom van die son af? Hulle sê van die son wat 96 miljoen kilometer van ons af is, as jy die son op die horizon sien, dan was hy al 8 minute voor die dag. Maar dit het 8 minute gevat vir die lig om hier naartoe te kom. So, dit is maar iets met die spoed van lig, het wys hoe ver is die son van ons. Die lig wat kom, is die mees ongelooflikste lig. Ek en jy kan mekaar nou in hierdie lig sien. Is die lig van die son, plaat het ons, nee. Soos die ligte afsit, dan gaan daar nog lig hier binnen wees. Buitenkant, ons sien mekaar, in die nacht kan ons mekaar nie sien nie, want die lig is dan nie daar nie. So wat het ons nou? Ons het die lig wat warmte in het. As ek reg, het die lig warmte. Natuurlijk, as kom jy in die son sê, eers maar kry nou warm, maar jy gaan dit nie in die koelte sê. So, die Vader is die son wat ons nie kan bereik nie. Uit hom uit kom hitte en lig. Die Seun is die lig wat vir ons gekom het, uit die liefde uit, want die son is die voorstelling van die liefde, want liefde is altyd warmte. En die Seun kom en hy bring die warmte en die lig vir ons na die aarde toe. In 'n vorm dat ons na hom kan kyk, want ons kan nou in die lig kyk. Maak dit sin? Nou kom die volgende vraag. Kan die lig van die son geskei word? Nee. So, lig en hitte kan nie geskei word. Dit is een ding. Maar lig vat 8 minute om tot by ons te kom. So is ook nie net een ding. Hy word uitgestraal oor die hele heelal. Nou, as jy 'n straal lig vat, so 'n borrel lig, en jy skyn hom op 'n stuk grond, en kom ons sê daar is 1000 gras plantjie spesies. En iewers het jy nou 1000 ander plant spesies ook daar in die gebied ingejaag. Verskillende dierspesies, insekte, voëls, allerhande goed. Dan is dit so dat daai straaltjie lig, daai bondel lig, in hom, wat ons nie kan sien nie, het hy die energie of lewenssubstansie om elke grasie wat verskillend is, elke plant wat verskillend is, elke dier wat verskillend is, precies dit te gee op die regte tyd wat hy nou nodig het, sodat hy nog 'n lede, nog 'n stingeltjie kan groei en dan later aan 'n vruggie. En die ander een gaan nog 'n jaar of 2 of 10 jaar staan voor hy 'n vruggie kry. Maar hy kry alles uit die lig uit wat van die son kom, maar in 'n vorm wat hy dit kan opneem. Almal weet dat as die son te fel is, nou nie so erg by ons nie, maar dan skroei hy plante. So, of dink aan 'n brand, wat nou ekstreme vuur is. Selfs in daai sonstraal is alles wat ek en jy nodig het, om gesond te wees. En baie siekte genesing is, jy hoef net in die son te gaan lê. Baie, die ou mense het dit altyd gedoen, om die son gaan lê, om te genees. So, wat ek net vir julle sê daar, die lig is onskeibaar van die son,
Die lig en die hitte is een. Maar nou in Yahweh-Shua, ons Messia, kan ons nou die son aanskou. Ons sien die son hier, daar buiten skyn die son. Maar pla jou nie. Dit is hoekom die Vader homself, uit homself verwek het, na die aarde toe gekom het as die lig of die seun, en toe oorwin het, en nou een is met die son. Jy kan die twee nie skyn nie. Alhoewel, as jy nou werkelijk die studies doen, sal jy sien, al was Yahshua in die vlees hier, was hy ook nog nooit geskyn nie. Want die volheid van die Godheid was binnen in hom. Volheid, al was niks buiten hom. Maar nou, in elk geval, na sy oorwinning is ons nou makkelijk om dit te aanvaar. En ek sluit af, dat dit uiters belangrike begrip is wat jy moet verstaan. Want as jy dit nie gaan verstaan nie, gaan jy nie in hierdie tyd wat kom, die krag heen nie. Jy gaan nie pertinent nou uitgewis word nie, ek sê nie dit nie. Ek sê, jy gaan daar omval, soos wat hulle in die tuin van Getsemane omgeval het. Maar nou, wanneer jy hierdie kennis het, het jy die oorwinning oor Satan, deur jou mond, deur die woorde wat jy spreek, deur sy naam te bely, soos wat ek elke oggend in sy naam die bose magte bind en in die duisternis werp op hierdie plaas en vooral in hierdie vertrek. So dit is een maklike manier om die Godheid te verstaan. Kyk net aan die son en gaan sit en dink. Gaan mediteer daaroor. Maar voor allemaal nou een kleinkie kry dat ek nou met oosterse godsdienst bezig is, die woord mediteer beteken om te oordink. Wie was die verskil tussen ons en die boeddhiste en die hindoes en so aan, wat mediteer aan betref? Hulle gaan sit en hulle godsdienst sê, maak jouself leeg. Ons te mediteer is, gaan sit sonder jou af en maak jou vol met Yahshua. En mediteer dan. Hulle maak hulle leeg en dan wat kom in, wanneer hulle nou genoeg chant en genoeg allerhande goed doen, dan kom maar die demone in. En dan spring hulle op en dan hardloop hulle oor kool en dan sê hulle, joh, maar die mens is geloof versterk. Dat is die man, die demon wat hom afgeseel het. Of wat ook al hulle doen, leviteer hulle self. Ja, boeddhiste sit so, dan stuig jy op, hang hy daar in die lig. Maar net die demon wat hom oplig, wat is anders nie. Dis die verskil, gaan mediteer meer, want dit bring ons nader aan Yahshua in ons harte, en dan kry ons krag. Wat ek sien, ons mense op die wiel, sy krag kwyn, wat is 'n geweldige aanslag, vooral vir die mense wat nou in stede is. Is nie makkelijk, is nie makkelijk nie, wat gaan van jou word, want dit is die toets, jy skryf toets, dit is eintlik wat besig is om te gebeur, kom ons kom die toets deur, dankie.